Daar moet 'n dringendheid by my en jou wees. Daar moet 'n dringendheid wees by my en jou. Dis dalk 'n groot uitdaging wat ons het. Ons besef nie die dringendheid van die saak nie. Romeine 13 vers 11 praat Paulus hard met die gemeente. Hy sê, hierdie is alles nodig. Hy praat van die vorige, dit is alles nodig. Hy sê, die uur is reeds daar, dat julle uit die slaap moet wakker word, want die tyd van die finale verlossing is nou nader as toe ons tot geloof gekom het. Nou, dis 'n logiese stelling, want hoorie, die dag wanneer jy gaan doodgaan is nou nader as 10 jaar terug. Hy sê, hoe weet jy dit? Wat is 'n wiskundige som? Dit is nie moeilik om dit agter te kom nie. Maar hier is die punt. Hier is die punt, net soos wat my en jou tyd besig is om uit te loop, is ander mense se tyd besig om uit te loop. En daarom sê Paulus, hoorie, word wakker. Word wakker, moenie verder slaap nie. Hoorie, ons kan nie net hierdie lewe net leef en sê, ag man, ons wag maar dat die Here ons kom haal nie. Dan moet 'n dringendheid by ons wees, want soos my en jou tyd besig is om uit te loop, daai 5 name wat jy in jou boekie moet gaan skryf, hulle tyd is ook besig om uit te loop. En net dalk, is daai ou op 'n 8 of 'n 4 of 'n 5, maak nie saak waar hy is nie, maar jy moet met hom daai volgende gesprek gaan hê. Maar ek en jy is 'n bietjie bang, bietjie skaam, ons is nie gereed nie. En eintlik, 'n groot uitdaging wat ons het is, ons is so gemaklik in ons warm huise, met ons warm storte, en ons lekker kos, en ons lekker gemaklike lewens, ek wil nie eintlik stir nie. Ek is gemaklik in my verhoudings. As ek jou nou gaan vertel van Jesus, dan gaan jy dalk kwaad wees vir my, en dan is jy nou kwaad vir my, en ek het nie lus daarvoor nie. En iewers moet ek en jy verstaan, dat soos iemand vir my en jou vertel het, as ek en jy nie gaan aangaan nie, dan breek ons die ketting daar, en dan gaan dit nie aangaan nie. En jy dink my, Johan, oordryf jy nie 'n bietjie nie. Gaan na Europa toe, gaan kyk wat het daar gebeur. Gaan kyk na al die leë kerke daar. Gaan kyk na die groot kerke daar wat leeg staan, wat in kroeg omskep is, wat in pubs omskep, wat in woonstelle omskep is. Hoekom? Omdat een generasie gemaklik geraak het en besluit het, is nie my werk om te vertel nie. En die volgende generasie het Jesus nie gedien nie. En julle, ons is gelukkig in Suid-Afrika dat mense nog kerk toe kom en daar's 'n kultuur van kerk toe kom, maar 'n kultuur van kerk toe gaan is nie genoeg nie. Dit moet in my hart wees. Ek moet werklik gered wees en ek moet werklik vertel. So verstaan julle, ek hoop dit teer my gaan help om in hierdie reeks ook 'n dringendheid by ons as gemeente dat hoorie, as iemand tot bekering kom, dis lekker. Ons kan nog 'n paar stoele uitpak, so hulle kan na die kerk toe kom. Maar dit gaan nie hier nie. Ek weet ons party mense wat hulle wil op hulle stoele dans, so hulle gaan nie hier welkom voel nie. So ons sal hulle pos na kerke waar daar's ander mense wat hulle wil pypborrels in die kerk hê. Jy weet, en ons sal hulle by kerke inskakel waar daar pypborrels is, want hoorie, one size does not fit all, en is okay. Dis okay. Hoorie, party mense hou van pypborrels en party mense hou van ligte wat flikker en smokers en goed. Weet, daar's kerke vir almal en dis okay. Maar so, ek wil net hê julle moet hoor, my hart gaan nie daaroor dat ons gemeente moet uitbrei nie. My hart is dat ons die koninkryk van Jesus moet uitbrei. Amen. Dis al wat ek wil hê jy moet hoor. So, mense mag nie verlore gaan, omdat ek en jy nie bereid is om te praat nie. Stem julle saam. Alright, ek sluit af. Kenneth, vier goed. Dalk het jy dit gemis, ek was te vinnig. Dis nou die kans om jou raamwerk op datum te bring. So, nommer 1, wat moet ek weet van evangelisasie? Wel, eerstens, dit is... Dit is almal se taak. Tweedens, wag, kom ons doen dit weer. Eerstens, dit is tweedens, derdens, vierdens, okay, julle het dit. Jesus se woorde, nie meer sluit ek al. Matteus 9 vers 37 tot 38. Die oes is, maar die arbeiders is, die oes is, maar die arbeiders is, wie is die arbeiders? Ons. En ouens, ons moet aanmeld. So, nou, hier is die finale uitdaging. In jou selgroep begin hierdie week, begin ons met hierdie reeks. En wat lekker is van die selgroepe is, dis intiem, julle daag mekaar uit. Maar as jy nog nie ingeskakel is by 'n selgroep nie, ons begin dit woensdag aand hier ook. En ek wil jou uitnooi om met woensdag aan saam met ons te kom doen. Skryf jou naam op 'n kaartjie, gooi maar in die posbus daarvoor. Ek wil graag hê jy moet hier wees. Ek wil graag hê jy moet die reeks saam doen. Dalk is Bybelstudie nie heeltemal jou ding nie, maar ek wil jou vra om hierdie reeks saam met ons te doen. Sal jy ten minste oorweeg? Sê okay. Julle mag die Here vir ons seën dat ons 'n gemeente sal word en wees wat siele vir Jesus wen. Amen.